Enies het Vrydag berig dat die Gauteng Veediefstal Forum gesoek het na 'n vragmotor wat betrokke was by die diefstal van beeste ter waarde van minstens 2,1 miljoen rand sedert Junie vanjaar. Die vragmotor is hierdien opgespoor. Die polisie soek nou na hierdie man, 'n boer van die Heidelberg omgewing, wat hulle moontlik kan help met die ondersoek. Tinus Groenewald word gevra om met kolonel Johan Scott van die Veediefstal Eenheid in verbinding te tree. Die telefoonnommer is 082 335 1083.